Hallo julle Paradigm Kids maatjies. Ek weet sommer dit gaan baie goed met julle. Dit is vir my so lekker om weer met julle te kan gesels. Welcome to the Paradigm Kids video class. Paradigm Kids, vandag gaan ons 'n lekker bak en brou aktiwiteit doen. In die vorige video's wat julle gekyk het, het ons geleer van die sonnestelsel. Kan julle maatjies dalk raai wat ons vandag gaan maak? Ja, julle is reg. Vandag gaan ons 'n ruimtetuig maak wat julle kan eet. Dit klink nou lekker pret. Julle gaan die volgende benodig om hierdie kuns te maak. 'N houtstokkie om die vrugte deur te druk. Verskillende vrugte soos arbeie, werklemoen en piesang wat in verskillende vorms gesny is. Julle kan ook malva lekkers gebruik as julle wil. Julle ken dit dalk as marshmallows. Laastens gaan jy 'n papierbord of 'n plastiese bord nodig hê om jou kunsie op te doen. Gaan kry gou al jou items reg sodat ons kan begin. Ek glo julle het al julle goed reg. So kom ons begin om ons eetbare ruimtetuig te maak. Jy moet asseblief op 'n bord werk sodat jy nie mors nie. Vra vir mamma of pappa om jou te help om die vrugte te sny. As jy ouer as 3 jaar is, kan jy vir mamma vra om vir jou plastiese mes te gee. Dan kan jy self probeer om jou vruggies in verskillende vorms te sny. Jy is mos nou al mooi groot. Vat die stokkie met jou een hand en 'n vruggie met die ander hand en druk die stokkie deur die vruggie soos dit. Jy kan nou al jou vruggies deurryg. Totdat jy jou eie ruimtetuig gemaak het. Kyk, jy het jou eie ruimtetuig gemaak. Jy is so slim. Het jy geweet, hierdie aktiwiteit maak jou hand- en vingerspiere lekker sterk. Wanneer jy klaar jou ruimtetuig gemaak het, kan jy aanhou oefen deur om vir mamma en pappa ook een te maak. Baie dankie dat julle so mooi saam met my geleer het, Paradigm Kids. Onthou om alles wat julle geleer het met almal om julle te deel. Soet wees en ek sien julle volgende keer. Bye!